Ons is by mekaar in die naam van die Almagtige Heer, wat hemel en aarde gemaak het. Die woord sê, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee, hy sal heers, hy sal genoem word, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Genade, vrede en liefde vir julle, van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heer en van die Heilige Gees. Amen. Die gemeente sing Psalm 352 in die liedboek, strofe 1, 2 en 3. Dis Ou Gesang 104, strofe 1, 2 en 4. Hoor die blye tyding, weer met Kerstyd. Jesus is gebore, hy kom maak ons vry. Psalm 352 in die liedboek, strofe 1, 2 en 3. Ou Gesang 104, strofe 1, 2 en 4.
jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, met die mond bely ons en ons word gered. Laat ons dan 'n belydenis van ons algemene Christelike geloof doen en laat elkeen van ons in sy hart soos volg spreek. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Aangesien dat ons geloof bely het, laat ons ons lewe aan die Here toewy. Die sing van Psalm 146 agter die liedboek Spreuke 1 en 8. En dan uit Jesaja 9 vers 1 tot 6. Psalm 120 en dan Jesaja 9 vers 1 tot 6. Een pelgrimslied: in my nood het ek na die Here geroep en hy het my gebed verhoor. Red my uit die mag van leunaars, Here, uit die mag van bedrieërs. Wat sal God aan jou doen, jou bedrieër? Hoe sal hy teen jou optree? Hy sal jou tref met die skerp pyle van 'n krygsman met gloeiende kool. Hoe elendig was dit toe ek as vreemdeling in Mesek gewoon het en tussen die inwoners van Kedar gebly het. Te lank moes ek woon by mense wat vrede haat. Ek het vrede begeer, maar sodra ek iets gesê het, was hulle op oorlog uit. En dan Jesaja 9 vers 1 tot 6. Die volk wat in die donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. En die wat nie meer in nase was nie, baie gemaak, hulle blydskap groot gemaak. Hulle het hulle in die teenwoordigheid verbly, soos mense bly is in die oestyd, soos hulle juig wanneer hulle die buit verdeel. Soos die dag toe Midian verslaan is, het u die juk verbreek wat op die volk gedruk het. Die stok waarmee hulle geslaan is, waarmee hulle gedryf is. Elke soldateskoen wat in die oorlog gebruik is. Elke uniform wat met bloed bevlek is, wat sal verbrand word deur die vuur
Vader vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei. Hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou, deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige, sorg. Tot sover lees ons uit die Heilige Woord, gras verdor en blomme verwelk, en die woord van die Here staan tot in ewigheid. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons as mense kan U nie verstaan nie, Here. Ons ken net hierdie wêreld en net hierdie Skepper. En selfs in die skepping is ons vasgekeer op hierdie klein planeet. Ons kan ver kyk met tegnologie. En dan kan ons verstom staan as ons vanuit die geloof begryp hoe groot en netjies U alles gemaak het. En dan moet ons nog verder, nog meer verstom staan, want as U die skepping so groot en so mooi gemaak het, hoe groot is U dan, Here? En hoe wonderlik is U? Ons kan nie eers begin om te dink hoe en wie en wat U alles is nie. Ons kan net U woord lees soos wat U dit self bekend maak. En daar waar ons verstom staan voor U grootheid en U almag, moet ons net so verstom staan voor ons eie gebrokenheid. Die woord sê so mooi, dit wat ons nie wil doen nie, juist dit doen ons. Dit is die realiteit van 'n mens se lewe, Heer. Dit is hoe dit gebeur wanneer 'n mens probeer heers en doen. En U gee vir ons liefde en barmhartigheid en genade. U gee vir ons troos en hoop. U gee vir ons uitkoms en vergifnis. Alles soveel meer as wat ons ooit kan dink of verdien. En vra van ons net gehoorsaam. Ons pleit nou, Vader, dat U woord vir ons sal oopgaan. Ons bid dat ons beter kan ken, ons beter weet wat ons moet doen. Ons vra dit in afhanklikheid in Christus naam. Amen. Gesang 354 in die liedboek, strofe 1, 2 en 3. Dit is Ou Gesang 80, strofe 1 en 3 en 2. 354 in die liedboek, 1, 2 en 3. Ou Gesang 80, strofe 1, 3 en 2. O Christus ons verlange, U het ons heil gebring, sal ooit ons jubelsange U lof na waarde sing.
gelowiges in ons Here Jesus Christus, ons het laasweek in die preek gekyk na die hantering van trauma vir die eenvoudige rede dat dit 'n saak is wat soveel van ons mense se lewens affekteer. En een van die groot sake wat daarby uitkom, is doodeenvoudig die gebrek aan liefde wat in die wêreld is, die gebrek aan liefde vir ons eie harte. En dan is die volgende vraag: goed, maar hoe doen ek dit? Dit is maklik om te sê, leef liefde, wees lief vir jouself. Maar hoe vat 'n mens dit dan verder? Ons vandag die eerste Advent Sondag, so ons staan vandag en ons kyk vooruit na Kersdag toe waar ons die geboorte van Jesus herdenk. En die wêreld maak van Kersfees baie oor liefde. Maar daardie gedeeltjie moet ons reg verstaan. Daar is dit baie handig om te dink aan die kruis van Christus. Die kruis het 'n lang been wat van bo na onder loop en 'n kort beentjie wat van links na regs loop, horisontaal. 'n Kruis kan eers sy werk doen as die dwarshout hoog genoeg is, maar hy is hoog genoeg aan die regop paal vas. En dis die beginsel wat ons in die geloof moet verstaan en wat ons moet toepas. As die verhouding tussen God en ons nie is wat hy moet wees nie, dan kan die verhouding met onsself en die verhouding tussen ons en ander mense ook nie wees wat hy is. Dan lê daar die dwarspaaltjie op die grond. Dan is dit nie wat dit moet wees nie. Die een saak wat amper nooit genoeg aandag kry nie, is die saak van vergifnis. Jy sal onthou van laasweek se preek, geloof het twee bene. Die een is die pad na die ewigheid toe, die pad na die ewige lewe toe wat vir ons oopgemaak is, want geloof maak dit ons verstaan. Jesus is ons Here, hy het ons gered en daarom gaan ons ewige lewe toe. En dan in die tweede plek, die hele saak van geloofsgehoorsaamheid. Dit wat ons by hom ontvang, moet nou sigbaar word in ons aardse lewe. En dis daar waar ons in baie gevalle amper meer sukkel as wat ons met die ewigheidsake sukkel. Want ons laat toe dat halwe waarhede en volledige leuns en krom gedagtes oor ons lewens heers. Nou die afgelope week by een van die Bybelstudiegeleenthede het ons in die kring gesit en praat en skielik agtergekom hoe lekker en hoe maklik 'n mens se siel vir homself lieg. En ons dink nie daar. Ons kom dit nie agter nie, ons besef dit nie. Dit is iets wat sommer net gou en vinnig en maklik gebeur sonder dat ons dit agterkom. Gestel nou maar 'n mens sou sê, ons wil graag hemel toe gaan, en dan is daar nou altyd die onnodige en sinnelose verwysing of die grappie na Petrus wat met die poorte staan vir ons wag om vir ons oop te maak. En dan sê die mense, maar wat gaan ons sê? Of wat as Petrus hierdie en daardie sê? En net daar, is een van daai oomblikke waar al die rooi liggies moet afgaan, al die alarmpies moet begin skree. Wat beteken dit as ons vir mekaar sê, wat as Petrus hierdie en daardie, of wat gaan ek sê as Petrus so en so vra? Dink mooi wat beteken dit. Die Bybel sê vir ons, God se genade is vir ons genoeg. Die Bybel sê vir ons die Here Jesus het volledig ten volle betaal.
as ons dan sê, wat as, op hierdie manier of op daardie manier, dan sê ons, by implikasie, dat God se genade nie genoeg is nie, dan sê ons, dat Jesus se vergifnis vir ons nie voldoende is nie. Hoor jy hoe gevaarlik is dit? Hoe maklik lieg ons eie siel vir ons dink net wat as. En nou begin 'n mens, as jy nie behoorlik kundig is nie, dan begin jy nou 'n foutjie maak, en jy maak 'n tweede fout, en jy maak 'n derde fout, en nou is ons so bang en so benoud oor die ewige saligheid, dat ons vergeet, maar Jesus het ons volledig vergeef. Hy het alwees weggevat. Dit is hoe fyn 'n mens teen jou eie gedagtes moet waak. Dit is hoe versigtig ons moet wees as ons sê, of as ons nou oor hierdie tipe sake moet werk. Wat dan in die praktyk gebeur, is die mens se siel vat daardie halwe waarhede en hy begin met glo. Net nou, dan is ons nie goed genoeg in ons eie oë nie, en ons vergeet van die volledige vergifnis wat van Jesus se kant af na ons toe kom. Waar sit ons dan? Dan gebeur dit dat ons met onsself so begin lelik wees. Dus kom ons na Psalm 120 kyk. Want die beginsel van Psalm 120 is waar, veral as ons kyk na die manier hoe ons onsself hanteer. Dit is letterlik net so vinnig. Dan is ons met onsself net so lelik, soos wat hierdie ander mense met die psalmskrywer was. Hy het nou beleef dat ander mense met hom lelik was, en nou beskryf hy wat alles daar gebeur het. Hy was in die nood oor iemand anders se tong. Iemand anders het liegstories aangedra, iemand anders het kinderstories aangedra, of iemand anders het hom sleg gesê. Dis wat daar gebeur het. Nou sy nood so groot en so intens, dat hy later begin wens dat God hierdie ander mense sal straf. En hoor hoe ernstige straf wil hy hulle straf hê. Hy sê, red my uit die mag van leuenaars, Here, in die mag van bedrieërs. Wat sal God aan jou doen, jou bedrieër? Hoe sal hy teen jou optree? Hy sal jou tref met die skerp pyle van 'n krygsman met gloeiende kole. Dit is baie duidelik, hy bedoel hierdie dinge figuurlik, maar hy gebruik nou 'n voorbeeld uit die alledaagse lewe uit. Hy sê, hoe ernstig moet God hierdie ander persoon straf? As hy praat van 'n skerp pyl van 'n krygsman, dan beteken dit, jy staan en jy skiet iemand anders met 'n boog, dat die pyl in daai mens inskiet. Hoe ernstig moet dit wees? Hoe moedeloos moet 'n mens wees, en hoe kwaad moet jy wees, dat jy dit vir 'n medemens kan toewens, dat iemand anders jou met 'n boog moet skiet. Die vertaling sê hier net met gloeiende kole, en 'n mens verloor so 'n bietjie van die verdere betekenis. Na die wêreld is daar een soort struik, waarvan die kole vir meer as 'n week lank kan lê en gloei. Dit is baie warm kole as hulle warm gemaak word, as hulle 'n bietjie lug kry, en hulle hou lank. Nou sê psalmskrywer, hy wens dat hierdie persoon wat hom so te na gekom het, met sulke warm kole gebrand moet word. Hoe ernstig was sy nood, en hoeveel kwaad en woede en frustrasie moet daar in sy hart wees, dat hy hierdie dinge vir iemand anders kan toewens. En dan gaan hy nog verder, hy sê, hoe elendig was dit toe ek as vreemdeling in Mesek gewoon het, tussen die inwoners van Kedar gebly het. Mesek en Kedar is twee gebiede wat 'n eind weg van Israel af is, waar daar twee stamme bly, en die stamme was bekend as volke wat baie graag, baie deeglik oorlog maak. Dan
gebruik hy dit weer figuurlik gesproke. Hy sê die dinge wat hy daar beleef het toe die mense hom so te nagekom het, was asof hy daar tussen daardie klomp oorlogmakers gebly het. Hierdie mense wat opstaan en net veg, net oefen en beplan en daarop uit is om heeldag te beklei. Dit is hoe dit vir hom was. Toe almal hom met hulle woorde so te nagekom. Te lank moes ek woon by mense wat vrede haat. Ek het vrede begeer, maar sodra ek iets gesê het, was hulle op oorlog uit. Dis die woorde wat hy daar skryf na alles wat hy beleef het. So daar's nie vir hom loskom nie. Daar's nie vir hom rus en vrede nie, en maak nie saak hoe hard hy probeer nie, hy kry net heeltyd die wind van vooraf. As ons daardie beginsel vat van iemand wat so vasgevang is in sy omstandighede, en ons gaan kyk nou mooi na die manier hoe ons onsself partykeer hanteer. Hoe lelik ons met onsself kan wees. Hoe onvergenoeg ons kan wees. Hoe onophoudelik ons vir onsself kan kwaad wees. Hoe onregverdig ons met onsself kan wees. Dan sien die mens maar as presies dieselfde. Of dit nou daardie klomp mense was wat hom so te nagekom het, en of dit nou ons is wat dit aan onsself doen met ons eie gedagtes, die beginsel is presies dieselfde. Kan ons dan nog sê dat ons werklik die moeite doen om die liefde wat ons van God ontvang het in ons lewens na vore te bring? Kan ons dan sê, ons glo dat Jesus ons ten volle vergewe het, maar as ons nou so agterna terugkyk, dan kom ons agter ons het onsself nog nooit behoorlik vergewe het. Die oomblik as die siel harde hoë vat in die lewe, dan voel die siel so magteloos. En die siel begin raas en beklei vir oorlewing, maar hy doen dit op al die verkeerde maniere. En dan begin ons met die ding van wat as. As ek nou maar so gemaak het, dan sou dit. En as ek nou maar so gemaak het, dan sou dit so. En al wat ons daar doen is, as ons met die wat as speletjie begin, dan kla ons onsself aan, en ons vind onsself skuldig, en ons straf onsself, en gewoonlik is dit oor iets wat iemand anders gedoen het. So ons is nie net lelik met onsself, maar ons is ook nog onregverdig teenoor onsself. Daar is altyd troos, daar is altyd hoop vir 'n gelowige mens. En omdat ons nou in die adventstyd is dit amper asof dit bietjie makliker wil wees. Vandag is die eerste adventsondag, ons kyk vooruit. 4 adventsondag, en as dit Kersfees, dan herdenk ons dat die Here Jesus vir ons op die aarde gebore is. Wat sê die woord? Die woord sê, soos die dag toe Midian verslaan is, het hy die juk verbreek wat op die volk gedruk het, die stok waarmee hulle geslaan is, waarmee hulle gedryf is. As ons op so 'n lelike manier met onsself werk, dan is dit ons nou dieselfde as wat die Bybel staan hier met Israel gebeur het. Dan is dit ons nou dieselfde as ons onsself loop en slaan en met onsself onregverdig is en onsself weer slawe maak van ons eie lelike gedagtes. En die oomblik as ons herinner word aan die verlossing wat daar in Christus is,
die verlossing na die ewige lewe toe, en daardie beginsel van liefde wat by ons gehoorsaamheid moet uitkom. Dan is dit ons nou duidelik dat ons eintlik weer skuldig staan. Elke soldatenskoen wat in die oorlog gebruik is, elke uniform wat met bloed bevlek is, sal verbrand word deur die vuur verteer word. Dit beteken as die Here God met 'n saak klaar en verby is, dan is ons ook veronderstel om ergens langs die pad daardie saak af te skryf en klaar te maak. As ons dit nie doen nie, dan raak ons siel soos 'n vraagteken so groot. Elke keer as ons lelik is met onsself, dan pak ons nog 'n stukkie swaarder bagasie op wat ons arme siel bedra. Ons maak vir onsself die lewe onmoontlik en ons raak al kwaad vir onsself. Is dit wys, broers en susters? Is dit slim as ons onsself so loop en skop vir 'n gewoonte? Ons baie van jy hoor, dis nie verkeerd as ons streng is. Dis nie verkeerd as ons kwaai is met onsself om onsself spoor te hou nie. Want dit is wat God van ons verwag en is nodig vir ons siel. Is nie goed. Want nou oordryf ons weer na die ander kant toe, dan kom die sonde maar weer van daardie kant af. Die ding wat ons van onsself moet verstaan, en dit is een van die belangrikste dinge wat ons van onsself moet aanvaar. Elke enkele een van ons, soos ons hier sit, jy is 'n sondaar, maak nou maar vrede dan. Ons gaan nooit volmaaktheid bereik op hierdie aarde. Ons gaan dit nie reg kry. Dit sê nie dat ons nie moet probeer nie. Dit sê nie dat ons in die reguit pad in gedagte moet hou nie. Maar leer tog maar om onsself met liefde te aanvaar vir dit wat ons is, soos wat God dit klaar met ons gedoen het. Ons behoort klaar aan hom. Hy het klaar alles gedoen. Dit is nie vir ons nodig om gedagtespeletjies te speel van wat as hierdie en wat as daardie nie. Ons kan net een ding sê en dit is dankie Vader dat U vir ons klaar alles gedoen het. Daar's blydskap. Daar's hoop en redding en troos in die geloof omdat ons is wat ons is, omdat ons gebroke mense is, omdat ons al hierdie dom dinge doen. Die Here Jesus na die aarde toe gekom om ons daarvan te red. Dis een van die mooiste dae in 'n mens se lewe. As dit so sê, helder straaltjie in ons lewens inskyn. En ons tot die besef kom, dit is werklik alles volbring. Toe Jesus se asem uitgeblaas het hy ten volle, geheel en al betaal. Ons kan nou vrede hê met hom, ons kan vrede hê met onsself, vrede hê met ons naaste, vir sover dit van onsself af. Mag die Here vir ons gee, dat sy liefde nie teorie is. Mag hy vir ons gee, dat sy liefde vir ons die lewe moontlik maak. Dat ons rus en vrede elke dag kan opstaan en sê, hierdie dag behoort aan hom, behoort nie aan ons nie, en daarom volg ons hom. Amen. Kom ons bid saam. Ons troue Hemelse Vader, ons besef en ons bely dat ons elkeen skuldig staan en dat ons gebroken is. Ons besef en ons bely dat ons dom foute maak en dat ons vanuit selfsug reageer. Net so besef en bely ons
dat ons die voorreg het, dat ons die verskil kan ken. Deur die woord en deur die Gees, kom ons agter, Heer, dat ons tekort skiet, en dan het ons die troos, dat U dit reeds vergewe. Die woord en die Gees leer ons, dat ons op die verkeerde manier dink en sê en doen. Die woord en Gees wys vir ons oortredings aan. En dan beleef ons die boodskap wat vir ons sê, my genade is vir jou genoeg. Omdat ons volledig vergewe is, moet ons ontspan, want alles is reeds vir ons gedoen. Ons kan net antwoord van die dankbaarheid. Ons vra nederig ter o Heer, dat U ons sal bystaan. Ons vra en troos deur die Heilige Gees 'n werklikheid mag word in ons lewens. Iets van die liefde meer en meer sal erken, om beter gegrond te staan elke dag van ons lewe. Ons dank U, Heer, vir alles wat U vir ons doen. Ons dank U vir dit waar dit gereed het, en ook dat ons vooruit kan kyk met die belofte van reën. Ons vra, Heilige Heer, dat U alles in ons die geloof in U kan behou, en eendag met vrymoedigheid voor U troon kan staan. Ons bid dit alles in Christus naam. Amen. Gesang 344, dit is ou gesang 103. Ons sing daar die eerste, die tweede en die derde strofes oor die goeie tyding, oor die blye tyding. Helder klink dit met Kersfeestyd. Diep was ons verlore, Christus is gebore. Juig dan almal jubel oor die salig. 344 in die liedboek 143. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.